plekke wat ek nie geweet het ek het die plekke nie. Lekker styf van lekker rond hardloop, maar dat is lekker. Daar staan dan iets bevredigend daarin om vanoggend styf en seer te wees, na jy 2 dae lekker vir die koninkryk van God gebazaar het. Ek groet jou vanmôre met genade en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, en ook van die Heilige Gees wat hier in ons en deur ons vandag werk. Ek wil vanoggend sommer net begin, Marius het so mooi begin en hy dankie gesê en die musiekspan, ek praat van die musiekfabriek. Die musiekfabriek het ons gehelp om regtig sommer net ons gedagtes vandag op die Here te fokus en sy almag en sy grootheid. En daarom wil ek vanoggend ook begin met Psalm 24 vers 1 wat sê die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Ek gaan dit gou weer vir jou lees. Die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Ek wil sommer net vanoggend help om te dink aan al daai goed wat jy oor kan sê, dit is myne. My huis, my kar, my geld, my man, my vrou, my kinders, al daai goed behoort eintlik aan God en is net tydelik aan ons geleen. En besef sommer net vandag hoe groot en almagtig die Here is en hoe ongelooflik afhanklik jy van hom is en dat hy altyd vir sy kinders sorg. So met daai gedagte in jou hart wil ek jou vra om vir so 'n oomblik rustig te raak net in die Here se teenwoordigheid. Jy kan daar waar jy is, sommer jou oë toemaak. Vra net vir die Here om jou te help dat niks jou aandag op hierdie oomblik aftrek nie. Raak stil in sy teenwoordigheid en fokus net op God. Hemelse Vader, so wanneer ons stil word vanmôre, kom ons net weer tot die besef van hoe groot en almagtig U is. En nie net besef ons U grootheid vanmôre nie, ons besef ook hoe klein en gering ons is. En dit maak hierdie erediens en dit alles wat die naweek gebeur het, soveel meer spesiaal, want eintlik, Here, is ons niks. Maar ons is nie niks vir U nie. Vir U is ons die moeite werd om vanoggend hier op te daag. En om teenwoordig te wees en inspraak te lewer deur U woord. Dankie dat U nie net almagtig en verhewe bo ons is nie, maar dat U ook 'n liefdevolle Vader is, wat intiem betrokke is by elke detail van my lewe. Ons eer U vandag as die almagtige God aan wie die heelal behoort, maar terselfdertyd eer ons U as die een wat ons nooit verlaat nie, en ons nooit in die steek laat nie, die een wat goeie gawes en geskenke vir die kinders gee. Here, stem ons elkeen vanmôre sommer net nederig in hierdie besef. En Heilige Gees, waar ons vandag so 'n dankbaarheidsdiens het, wil ons vra dat U ons sal kom lei tot 'n dieper Bybelse verstaan van hoe U wil hê ons dankbaarheid teenoor U moet leef. Here, ons elkeen moet vanmôre iets anders hoor. En daarom vra ons Heilige Gees om die prediker te wees wat vandag aan die woord kom. En wat die woord vir ons elkeen sal kom oopbreek tot op 'n punt van verstaan. Ons vra, Here, dat U die woord nou in ons elkeen se gees sal kom saai, maar Heilige Gees, kom wees U ook dan die tuinier van ons harte, wat die grond kom bewerk en wat ons voorberei vir die woord. En wat dan ook hierna, wanneer ons vandag hier uitstap, die woord tot vrug sal bring in ons lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. As jy jou Bybel hier het, dan wil ek vir jou vra om sommer oop te maak by Lukas 17.
Lukas 17, ons gaan nou lees. So jy kan net jou vinger daar sit of jou boekmerkie daarin sit. Kom ons begin vanoggend met 'n vraag. Ek hou daarvan om met 'n vraag te begin, sommer net om jou gedagtes los te kry. Ek wil vandag vir jou vra, waaroor is jy op hierdie oomblik regtig dankbaar? Vat gou 2 sekondes en dink daaraan en dan draai jy na daai persoon of persone langs jou toe en dan deel julle sommer net met mekaar. Wat leef in jou hart vandag? Waar is jy opreg vandag dankbaar? Kom ons vat gou so 'n minuut dan deel ons met mekaar. Nou dis regtig lekker om te hoor dat julle so baie het om voor dankbaar te wees dat julle nie stil bly nie. Dis great. Okay? Ek kan natuurlik nie anders vanoggend as om dankbaar te wees oor die bazaar nie. Ek dink van ek hier gekom het, was dit die een groot ding op die kalender gewees en van ek hier gekom het, ek dink ek's nou 5 maande. Give or take 4-5 maande hier. Bazaar ons nog die hele tyd. So, dit is vir my verskriklik lekker om die bazaar saam met julle te beleef het en bazaar op die Basileia manier te beleef het. Dit was 'n voorreg. En nou die aand toe ons laaste bazaar vergadering gehad het, het ons in groepies so saam gesit en ons het gebid vir die bazaar en die bid Frik en hy sê, Here, dankie vir die voorreg om bazaar te kan hou, want nie elke gemeente is in daai posisie om dit te kan doen. En toe dink ek so by myself, dit is regtig waar. Dis iets waar ons vandag dankbaar kan wees, die feit dat ons as gemeente in 'n posisie is om bazaar te kan hou. Ek het hierdie 2 dae gesien hoe 'n gemeenskap van gelowiges saam die waar deur die drif trek. Daarvoor is ek dankbaar. So die tweede ding waarvoor ek dankbaar is vir elkeen van julle wat hier sit, wat iets gegee het en of jouself gegee het, jou hande gegee het, jou tyd gegee het, om van hierdie bazaar 'n sukses te maak. Ek is diep dankbaar ook vir elke persoon, elke vreemdeling, kom ons noem dit so, wat by daai hek ingestap het. En vir die geleentheid wat ons as gemeente gehad het, om vir elke ou wat nie in 'n kerk is nie, wat daar ingestap het, te wys hoe dit lyk en hoe lekker dit is, as gelowiges saamspan en saamwerk. Daaroor is ek dankbaar. En ek is dankbaar vir die geleentheid wat ons het om die wins van die bazaar te kan saai. Want daai wins gaan nie na die kerk se sakke toe nie. Ons bazaar sodat ons kan weggee. Ek is dankbaar dat ons nie in daai posisie is waar ons hoef te bazaar om die kerk se deure oop te hou nie, maar waar die Here ons die vermoë gee om ander te kan seën met dit wat ons met die bazaar geïn het. Daarvoor is ek dankbaar. Dit alles stem my vanoggend regtig diep dankbaar. Daar's nog baie ander dinge waarvoor ek dankbaar is, maar in my kop, ek dink heel bo aan my lysie die laaste 3-4 maande was bazaar. En vanoggend, nou dat die bazaar klaar is, en ek word vanoggend wakker, en dis nou soos Marie sê, jy voel nou soos hierdie hond wat hierdie bus of die kar gevang het, nou weet jy nie wat om met hom te maak nie, maar toe oorweldig so 'n diep dankbaarheid my net. En die besef dat ons het dit gedoen, en dit was 'n sukses, en dit was great, op soveel verskillende vlakke. Nou dankbaarheid, weet ons, is 'n Bybelse beginsel. Right? Die Bybel sê vir ons dat dankbaarheid die ingesteldheid, die hartshouding van 'n gelowige moet wees. 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18 sê daai bekende gedeelte wat ons graag aanhaal, wees altyd bly, bid gedurig, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. So dankbaarheid is 'n houding wat God van sy kinders verwag.
En dankbaarheid is hoe ons kinders groot maak, né? Hoeveel keer het jy al in jou lewe gehoor? Asseblief en dankie is nie vloekwoorde nie. Ja, ons het groot geword met dit. Ons leer ons kinders van kleintyd af om dankbaar te wees en dankie te sê en dat dankbaarheid 'n belangrike hartshouding is. Nou wil ek vanoggend sommer vir jou 'n bietjie 'n Bybelse perspektief op dankbaarheid gee. So kom ons lees saam, jy kan jou Bybel nou saam met my oopmaak en kom ons kyk na wat Jesus oor die onderwerp te sê gehad het. Ons lees saam met Lukas 17 en ons lees vanaf vers 7. Sê nou een van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas. Sal hy vir die slaaf sê, as hy van die veld af inkom, kom eet eers gou? Natuurlik nie. Maar hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir aandete, sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink, daarna kan jy self eet en drink. 'n Slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie of hoe. So is dit ook met julle, as julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Op sy reis na Jerusalem toe het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans hom tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard uit, Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus, was daar die 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eers 'n Jood is nie? En vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Nou in die eerste paar verse tot en met vers 10 is Jesus hier besig om sy disippels te leer. En dan in die volgende paar verse kry ons hierdie insident wat gebeur tussen Jesus en 'n klomp siek mans. En so uit die staanspoor uit as jy hierdie gedeelte lees, dan voel jy die twee goed hoort nie by mekaar nie. En kom lees ons dit alles vanoggend. Dis asof hierdie verskillende gedeeltes uit die Bybel verskillende goed vir ons wil sê, verskillende betekenisse het. Maar wanneer ons hierdie gedeelte regtig mooi gaan lees, dan sien ons dat Jesus eintlik hier vir ons die twee kante van 'n muntstuk verduidelik. En dat dit ons ingesteldheid en ons benadering tot dankbaarheid moet wees. So wat is die twee kante wat Jesus hier vir ons stel? In die eerste plek sê Jesus, moenie dankbaarheid verwag nie. En in die tweede plek, leer om in alles dankbaarheid teenoor God te wys. Dis die twee kante van die muntstuk wat ons hier kry. So kom ons pak dit 'n bietjie uit. Die eerste waarheid wat ons vanmôre hier moet hoor is, moenie dankbaarheid verwag nie. Nou ek besef 100% dat dit wat ek nou sê kontroversieel is. Veral na 'n naweek wat ons lekker gebazaar het en almal hard gewerk het. Want om dankie te hoor is vir party mense regtig belangrik. Ek kan vir jou 'n paar stories vertel uit my eie belewenis van mense wat uit 'n kerk is omdat hulle gevoel het hulle word nie waardeer nie. Omdat hulle gevoel het daar word nie vir hulle dankie gesê. Maar hier is die interessante perspektief wat Jesus vir ons gee. En die perspektief is dit dat wanneer jy iets doen vir God, vir die koninkryk van God, dan moet jy nie verwag om 'n dankie hier op aarde daarvoor te kry nie. Maak dit 'n bietjie ongemaklik. Dis nie hoe ons ingestel is nie, dit is nie hoe ons geleer word nie. En waarop hierdie vermaaning van Jesus regtig neerkom, die ondertoon van dit wat Jesus hier sê is, wat is die gesindheid waarmee jy dinge doen? Dis waarop dit neerkom. Die motief en gesindheid van 'n gelowige is vir God belangrik. God kyk, die woord sê dit vir ons,
God kyk verby al die skyn, hy kyk na ons harte. Veral wanneer dit kom by ons gee en by ons diensbaarheid. Die Here is besorgd oor die waarom van my gee en van my doen. Vir God maak my hartshouding saak. Daarom moet ons nooit iets gee of iets doen om die lof van mense te ontvang nie, maar alleen omdat ons God liefhet en omdat ons sy naam wil eer en hom wil verheerlik deur dit wat ons doen. Daar's 'n baie mooi verhaal van Andrew Fuller. Nou, hy was 'n Engelse predikant en hy was 'n sendeling. Hy het 'n paar mooi stories of verhale uit sy lewe. En eendag het hy teruggekeer van die sendingveld af en hy het spesifiek teruggekom om fondse in te samel vir die sendingwerk wat hy doen. En een van sy kontakte wat hom altyd finansiëel ondersteun het, of sy sendingwerk finansiëel ondersteun het, was ook 'n vriend. En toe het hy by die vriend gaan kuier of gaan koffie drink en hy het vir hom gevra of sien hy nie kans om weer finansiëel by te dra nie. Daar's 'n projek wat hulle daar in die sendingveld wil doen. En sy vriend het hom gekyk en vir hom gesê, wel Andrew, aangesien dit vir jou is, gee ek dit met liefde. En hy het vir hom 'n cheque geskryf. En Fuller het die cheque gevat en hy het 'n oomblik daaroor gedink en toe gee hy hom vir sy vriend terug en toe sê hy, ek kan nie jou geld vat as jy dit vir my gee nie. En sy vriend het dadelik besef wat hy sê en hy het die cheque by hom gevat, klik ek. Hoor ek klik. Ek weet nie wat ek doen nie. Okay, vergewe my geklikkery. Sy vriend het die cheque by hom gevat en die cheque opgeskeer en hom weggegooi. En toe skryf hy 'n nuwe cheque. En toe gee hy hom vir Andrew en hy sê, wel Andrew, jy's reg, aangesien dit nie vir jou is nie, maar vir die Here, gee ek dit met liefde. En toe Fuller na die cheque kyk, toe is die bedrag daarop dubbel. Dubbel as wat die oorspronklike cheque was. En Andrew Fuller het iets besef wat baie Christene dink ek nog moet leer en dit gaan nie oor my nie. Niks wat ek doen gaan oor my nie. Ek is nie die middelpunt van hierdie storie nie. Ek is nie die middelpunt van my eie storie nie. Ek dink baie gelowiges wat in Fuller se situasie was, sou baie gevlei gevoel het. As iemand vir hulle gesê het, ek gee dit, maar is omdat ek jou vertrou en is omdat ek dink jy doen sulke goeie werk en baie dankie vir dit wat jy doen. Baie Christene sou daai eer vir hulle self opgeëis het. Hulle self op die skouer geklop het en by hulle self gedink het, ja, weet jy, ek werk regtig hard. Ek so bly ander mense sien dit raak. Ons hartshouding, ons motief agter ons doen is baie keer een van persoonlike eer. Ek wil raak gesien word. Ek wil hoor dit wat ek nou gedoen het is goeie werk. Ek wil die klop op die skouer hê. Ek wil geboost voel na ek iets vir die Here gedoen het. Maar dit moenie gaan oor my eie eer nie. En dis wat Jesus hier sê, dit moet gaan oor God se. En as dit vir my oor God gaan en nie oor myself nie, dan moet ek ook die aanstoot neem wanneer ander mense nie raak sien dit wat ek doen nie, wanneer ander mense my nie prys vir dit wat ek doen, of vir my eenvoudige dankies, en hoeveel keer sê ons, dankie is so klein woordie, ek kon maar net dankie gesê. Nee, dit gaan oor ons hartshouding, dit gaan oor die motivering agter jou doen, en as jou motivering is om God te eer, dan kan jy nie aanstoot neem, as die dankie nie na jou kant toe kom nie. Ons almal hou daarvan om bedank te word, ek weet. Dis net iets wat in ons ingebou is. Maar Jesus sê dat ons nie 'n dankie moet verwag vir dit wat ons vir die koninkryk van God doen. Kom ons sê dit eerder so. Jesus sê ons moet dit nie vir die dankie doen nie. Baie keer doen ons iets vir die erkenning wat ons daarvoor gaan kry. En as ons nie die erkenning kry nie, dan is ons ongelukkig en ons sê vir onsself, ek gaan nie meer soveel moeite doen nie. Maar Jesus sê vandag vir ons, vra net jouself af, vir wie het jy gebezaar?
Vir wie het jy al daai ure op jou voete gestaan? Vir wie het jy al daai pannekoek gebak, of die pannichows gemaak, of die curry en rice, of die chicken a la king, en daar trap ek nou weer in die strik om iemand uit te laat. Vir wie het jy dit alles gedoen? En as jy dit vir mense se erkenning en mense se dankie doen, dan gaan jy teleurgesteld wees. Maar as jy dit vir my gedoen het, moenie ontmoedig wees. As dit voel, mense kyk jou moeite mis nie. Jesus vra, wie van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas, nou net so terloops om te ploeg of om vee op te pas, is die twee Bybelse metafore van die Christense werk. Om te ploeg is evangelisasie en om skape op te pas is pastorale werk. So Jesus verwys hier na koninkrykswerk en Jesus sê, wie van julle het 'n slaaf wat ploeg of wat vee oppas, en wanneer die slaaf van die lande af inkom, dan sê vir hom, ag, baie dankie dat jy vandag so hard gewerk het, kom sit asseblief, dan maak ek gou vir jou iets om te eet. Jesus sê, nee, dit werk nie so nie. 'n Eienaar wie se slaaf klaar geploeg het en of skape opgepas het, sê vir hom, kom gou in, maak vir my iets om te eet, en eers nadat die slaaf met al sy pligte klaar is, kan hy self gaan sit en eet. En wat Jesus hier baie eenvoudig vir ons sê is, dat hierdie lewe vir 'n gelowige harde werk gaan wees. Koninkrykswerk is harde werk. Koninkrykswerk is hier op aarde ondankbare werk. En hierdie harde werk gaan net vir jou draaglik wees en vir jou vreugde gee as jou ingesteldheid of jou hartshouding een is wat sê, ek doen dit vir God en nie vir myself nie. Nou het jy al opgelet dat in die Bybel is daar geen plek waar God of Jesus vir iemand dankie sê omdat hy gedoen het wat God van hom gevra het. Okay? Vir my is die mooiste voorbeeld, daar's geen aangetekende geval van waar God ooit dankie sê vir mense wat hulle God gegewe pligte gehoorsaam het. God bemoedig hulle, daar's definitief 'n bediening van bemoediging. Maar vir my is die mooiste voorbeeld van die regte hartshouding wanneer Jesus sy disippels stuur om vir hom die donkie te gaan haal waarop hy Jerusalem kan binnery. Jesus sê vir sy disippels, al wat hulle moet doen is hulle moet vir daai ou wie se donkie dit is sê, die Here het hierdie donkie nodig. Al wat hulle moet sê. Jesus het hulle ook nie voorgesê om vir die eienaar van die donkie dankie te sê wanneer hy die donkie gee nie. Al wat hulle moet sê is, die Here het die donkie nodig. En hierdie woorde was vir daai eienaar van daai donkie genoeg motivering om sy Godgegewe plig te doen en sy donkie te gee. Hy het nie vir die disippels gesê, toe, wat is die towerwoorde nie. Hy het nie vir hulle gesê, asseblief en dankie is nie 'n vloekwoord nie. Toe hy hoor, die Here het hierdie donkie nodig, het hy die donkie gegee, sonder om te skroom. So hierdie man se hartshouding was reg. Hy wou doen wat goed is vir God, nie vir homself nie. Dis die verhouding tussen ons en die Here. En daar staan wel dat ons eendag in die hemel beloon gaan word. Daar staan wel dat ons by 'n feesmaal gaan aansit. Eendag. Maar ons moet nie hier in hierdie lewe leef vir die aardse dankie nie. Dit gaan oor God se eer. Vers 19 sê, 'n slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie, of hoe? En so is dit ook met julle, as julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie, ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. So ek sommer vanoggend vir jou vra, wat is jou hartshouding? Wat is die gesindheid waarmee jy goed doen? Wat is die motief agter jou gee? Is dit vir jou belangrik om 'n dankie te hoor? Of doen jy wat jy doen sodat God deur jou doen verheerlik kan word?
Is dit vir jou belangrik om die dankie te hoor, of is dit vir jou belangrik dat God geëer word deur jou doen? Dan stap ons aan. Die tweede waarheid wat ons vanmôre hier moet hoor, is daai baie bekende verhaal van Jesus, wat die 10 melaatse mans teekom. En hier leer ons om regtig in alles ons dankbaarheid teenoor God te wys. Die Here sê vir ons dat, selfs al sê niemand ooit vir jou dankie, vir al die harde werk wat jy doen nie, moet jou hart in alle omstandighede vol dankbaarheid wees. Dit is ongelooflik belangrik vir God, dat ons nie ondankbare mense moet wees nie. Maar dat ons dankbaarheid moet gaan, daar waar dit hoort. En waar ons dankbaarheid hoort, en waar dit vanoggend hoort, is by God. En vanoggend moet ons vir mekaar sê, prys die Here. Prys die Here vir diegene wat hulle plig nagekom het. Prys die Here vir diegene wat hom getrou dien in hierdie gemeente. Prys die Here vir ouens wat getrou gee. Prys die Here vir ouens wat hulle self diensbaar gestel het, om so hard te werk by die bazaar. Prys die Here daarvoor, want dis die Here wat dit op elkeen van ons harte gedruk het, om diensbaar te wees. Prys die Here, want dis hy wat die werkers vir sy kinders voorsien. Dis waar ons lof en ons dankbaarheid vanoggend moet gaan aan God. Nou Lukas vertel vir ons van hierdie gebeurtenis, en dit illustreer hierdie punt. Hierdie 10 melaatse mans, en melaatsheid in daai tyd is 'n baie wrede siekte, wat sy slagoffers eintlik half misvorm gelaat het. Want dit tas die vel en die slijmvliese aan. Dis 'n siekte wat baie sleg vertoon. Mense verloor liggaamsdele as gevolg daarvan. En alhoewel daar vandag behandeling is daarvoor, was daar nie in die Bybelse tyd nie. En slagoffers van hierdie wrede siekte het nie net 'n lang en pynvolle dood gesterf nie, hulle is ook baie wreed van hulle geliefdes geskei. Maar die Joodse heiligheidswette het bepaal dat iemand wat melaatsheid het, moet buite die dorp in afsondering gaan bly. En hy mag nie kontak met sy mense hê nie. En wanneer hulle geliefdes gekom het om vir hulle kos te bring, het hulle dit op 'n punt neergesit en dan wegbeweeg. Want as jy nader as, ek dink 100 tree aan daai ou gekom het, was jy ook onrein. En wat hierdie mense gewoonlik gedoen het, is hulle het op die grens tussen 2 dorpe het hulle gebly. Want as hulle aan hierdie kant kom, dan skel die mense van die een dorp hulle, en as hulle aan daai kant kom, dan skel die mense van die ander dorp hulle. Niemand soek die onrein ouens naby hulle nie. En dis waar Jesus hulle hier in hierdie verhaal ontmoet, op die grens tussen hierdie 2 plekke. En hulle sien vir Jesus en hulle roep uit na hom uit die verte. En hulle sê vir hom, Jesus, Here, ontferm U oor ons. Dit was hulle hartsgebed. En anders as soveel ander kere lê Jesus nie hierdie mans die hande op nie. Jesus oefen hulle geloof. En hy sê vir hulle, sonder om hulle die hande op te lê, sonder dat die tekens, die sigbare tekens van die siekte aan hulle lyf dadelik verdwyn, sê hy vir hulle, gaan wys julle self vir die priesters. Nou die priesters het die funksie gehad om, hulle was nou maar eintlik die mediese ondersoekers van daai tyd. Hulle het die funksie gehad om 'n ou rein te verklaar en te sê, die ou kan maar weer in die samelewing tussen al die ander mense kom. So dis hoekom hulle soontoe moes gaan. En dan lees ons hierdie ongelooflike ding in vers 14, daar staan, op pad daarheen het hulle gesond geword. Ek wil dit by jou benadruk. Hierdie ouens het nie dadelik gesond geword en toe draai hulle om en hulle gaan Jerusalem toe nie. Hulle het met hulle afvingers en whatever, gate in hulle lyf, stikkende velle, sere waar die sig uitloop. So het hulle omgedraai na die priesters toe gestap. En eers op pad soontoe, toe kyk een van hulle af. En hy sien, gebruik ek jou verbeelding saam met my. Hy sien waar daar nie 'n vinger was nie, waar dit rou was tot op die been, wat die vel het afgevrot, is besig om gesond te word. Hy sien hierdie groot seer aan sy been, waar die sig uitgeloop het, wat hy nie gesond kon kry nie, wat so seer was, sorry, is die van julle wat skromies is. Hy sien,
Die val is besig om daaroor te kom. Hy is besig om gesond te word. Hy sien sy liggaam is besig om herstel te word. Eers op pad soontoe, né? En hy sê vir die ander, kyk, my vinger is terug. Kan jy glo? Ek kan weer my hande gebruik. Voel julle? Ons voel nie meer so seer nie. My lyf is nie meer in konstante pyn nie. Maar die storie eindig nie hier nie. Al 10 mans kyk af en hulle sien hulle liggame is besig om gesond te word en hulle ervaar die wonderwerk van God se genade en liefde en hulle begin hardloop. 9 van hulle in die verkeerde rigting. 9 hardloop in die rigting van Jerusalem. 9 van hulle hardloop in die rigting van mense. Net 1 stop. En hy sien hoe sy 9 vriende vooruit hardloop, baie hastig om weer terug te kom en die goedkeuring van die priesters te kry en by hulle families uit te kom en te hoor hoe hulle gemis is en verlang is. Maar hierdie man stop en hy kyk terug na daar waar Jesus staan. Jesus van Nasaret. En hy het hierdie dringende behoefte in sy hart om net eers vir Jesus te gaan dankie sê. Sy dank teenoor Jesus te gaan betuig voor hy Jerusalem toe gaan. Vers 15 en 16 sê, en een van hulle het toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. En het voor die voete van Jesus neergeval en hy het hom gedank. Hoor mooi, hy het God hardop geprys en hy het hom gedank. Ek dink wanneer jy goddelike aanraking soos dit beleef en die wonderwerk van God voor jou oë sien gebeur en daarop leef hierdie opregte dankbaarheid in jou hart, dan kan jy dit nie help om jou stem op te hef en God hardop te prys nie. Ek dink dit is 'n spontane ding wat gebeur. Dis nie 'n geforseerde ding nie. Hierdie man was opgewonde oor God se genade. En wanneer 'n mens opgewonde is, dan doen jy niks stil nie. Watch maar enige kleintjie om 'n kersboom of enige kleintjie op sy verjaarsdag en jy sit die persente daar voor hulle neer. Dan is hulle so loud soos 10. Hulle doen niks sag nie, want hulle is hardop. Hierdie man het God hardop geprys vanuit die opgewondenheid en die diep dankbaarheid wat in sy hart geleef het. En het God gedank. Maar hy was die enigste een van die 10. En dan maak die teks hierdie interessante opmerking, sê hy was ook een wat nie in God se volk groot geword het nie, hy was 'n Samaritaan. So dit vat een man, met geen bande aan die Joodse of gedeeltelike bande, maar hulle het eintlik die Jode so verafskie, dat hy wou net nie met hulle vereenselwig nie, maar een man, wat nie eers aan God se volk behoort nie, om God te prys en te bedank vir sy genesing. Nou ek wil amper vir jou sê, dis asof die ander 9, as ons veronderstel dat hulle Jode was, binne God se volk groot geword het, dat hulle nie kon dit wat met hulle gebeur het identifiseer as genade nie. En net miskien is dit omdat hulle God se genade so baie al beleef het, dat hulle dit as vanselfsprekend begin ag het. En dit gebeur met ons ook. Ek dink dit gebeur met ons elke liewe dag, dat ons die grace van die Here, die genade van die Here as vanselfsprekend begin ag. Ek het dit een keer gevra, en ek gaan nou dit weer vra, wanneer laas het jy na die sterre gekyk? Sommige net in verwondering na die sterre gestaan en kyk. Ons kyk nie na die sterre nie, hoekom nie, want dit kom elke aand uit, dis elke aand daar. Maar as die sterre net een keer 'n jaar uitgekom het, kan ek jou beloof, sou almal daai aand wakker gebly het en gewag het vir die sterre en die hele aand gelê en na die sterre kyk en dit bewonder het. Want ons sien dit eers weer volgende jaar. Maar omdat die
sterre elke aand uitkom en ons die sterre so gereeld sien, dan begin ons dit miskyk. En is net so met God se genade. Ons het al so gewoond geraak aan God se seën in ons lewe, dat ons partykeer nie meer stop om vir hom dankie te sê nie. Ons goed soos ons gesondheid, jou verstandelike vermoë, jou finansiële posisie, jou veiligheid, die feit dat jy hier sit vandag en die son het opgekom en jy die voorreg om te kan leef. Ons begin hierdie goed as vanselfsprekend ag. Die hartseer feit is die meeste van ons het groot geword binne die nuwe verbondsvolk van God. Jy het groot geword met 'n ma en 'n pa wat gelowig is. Jy het groot geword in die kerk. En is dikwels ons wat groot geword het binne die nuwe verbondsvolk van God, wat groot geword het binne die kerk, wat ondankbaar teenoor God is. Want ons raak so geklimatiseer teenoor die genade van die Here, dat ons nie meer stop om vir God dankie te sê wanneer ons gebede verhoor nie. Nou wil ek weer vir jou vra, wat het jy om vandag voor dankbaar te wees teenoor God? Want wanneer ons die woord lees, dan kom ons agter, dis nie net biddende kinders wat God wil hê nie, hy wil ook diep dankbare kinders hê. Kolossense 6 vers 7 en 8 sê, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid gevul. God verlang dat sy kinders stop, omdraai, hom hardop prys en vir hom dankie sê vir sy seën in hulle lewe. En ek sê weer, hierdie is 'n hartshouding ding. So in plaas daarvan om vandag hier te sit en vir jouself te dink, niemand het eers vir my dankie gesê nie. Jy sê, ek het soveel meer gedoen, of soveel meer gegee as die ouens hier langs my. Ek het regtig hard gewerk die naweek. Niemand het eers vir my iets gesê nie. Sê eerder vir God, Here, dankie. Dankie dat U my in 'n posisie gesit het, waar ek myself kon gee, waar ek gesond genoeg was om hier op en af te kon hardloop. Here, dankie dat U my geseën het sodat ek 'n bydrae kan maak, of dit 'n sak meel was en of dit R10.000 was wat jy gegee het. Here, dankie dat U my in die posisie gestel het om dit te kan doen. Here, die eer kom U alleen toe. Ek sluit af. Ek dink vanoggend moet ons net twee goed hoor. Moenie dankbaarheid verwag nie. Maar in alles en in alle omstandighede maak seker dat jou hart dankbaar teenoor God is. Om dank te ontvang moet regtig nie jou en my primêre besorgdheid wees nie. En weer, ek dink ons het die laagste vlak van spiritualiteit beleef wanneer ons kwaad raak of gekrenk voel omdat iemand nie vir ons dankie gesê het vir iets wat ons eintlik vir die Here gedoen het nie. Laat ons nie die wees wat kwaad raak omdat daar nie vir ons dankie gesê word nie, maar laat ons die wees wat vir God dankie sê vir elke geleentheid om diensbaar te wees in sy koninkryk. Laat ons nooit die dank en die eer vir onsself najaag nie, maar laat ons altyd stop, omdraai, raak sien wat God vir ons gedoen het, en God hardop prys en hom bedank vir sy genade in ons lewe. Ek gaan nou 'n geleentheid gee, ons het nou vanoggend lekker begin met danksegging terwyl ons gesing het. Maar ek gaan 'n geleentheid gee vir jou om vandag tyd daaraan af te staan om regtig vir die Here dankie te sê vir die naweek. Of jy hier was en of jy nie hier was nie, dis irrelevant. Ons het regtig as gemeente vandag soveel om vir die Here voor dankie te sê. So ek gaan jou vra daar waar jy sit, dat jy soms so in jou gesinsgroepie, maak asseblief seker niemand sit alleen nie, dat jy so in jou gesinsgroepie
of na die ou daar voor of agter jou toe draai, en dan gaan ons regtig nou 5 minute daaraan afstaan, so daar gaan genoegsaam tyd wees vir julle om te bid en vir die Here net te loof en te prys en vir hom opreg dankie te sê vir sy seën in ons gemeente. So kom ons doen dit vir 'n oomblik. Ek sal vir ons afsluit met gebed. Heilige Hemelse Vader, ons het vanoggend so baie om voor dankbaar te wees. En ons wil die dank wat in ons harte leef vanoggend aan U kom betuig. Ons wil nie soos die 9 mans in hierdie verhaal wees wat gehardloop het, maar in die rigting van mense nie. Ons wil soos die een wees wat wel gesien het wat met ons gebeur en teruggedraai het. Ons wil soos die een wees wat U hart op begin loof en prys het. En ons wil soos die een wees wat geweet het waar sy hulp vandaan kom. En ons wil ons dankbaarheid vandag teenoor U betuig. Here, ons wil vir U kom dankie sê en U die lof en die eer gee vir die sukses van ons bazaar. Here, dankie vir elke gemeentelid wat U opgerig het om betrokke te wees by hierdie naweek en om daarvan 'n sukses te kon maak. Dankie dat U ons die geleentheid gegee het om ons plig op hierdie manier teenoor U na te kom, deur diensbaar te wees vir die kerk en vir die koninkryk van God. En wat ons betref vandag wil ons sê, Here, ons het net gedoen wat ons plig was om te doen. Ons het net gedoen wat aan ons opgedra is om te doen. Maar al die eer kom U toe. Here, vandag is daar nog 'n dieper dankbaarheid wat in ons harte leef, en dis die dankbaarheid vir die kruis van ons Here Jesus Christus. Ons prys U, Here, dat ons vanmôre net weer herinner kan word daaraan dat ons deur die bloed van Jesus vrygekoop is van sonde. Dankie vir die vryheid waarin ons vanmôre kan staan, omdat U U lewe gegee het vir ons. So Here, vandag in plaas daarvan om 'n dankie te verwag, wil ons vir U kom dankie sê en vir U die eer gee vir die genade op genade op genade wat ons uit U hand ontvang. U is 'n goeie Vader wat net goeie dinge vir die kinders gee en wat net die beste vir ons wil hê.
Ons is so bevoorreg vandag om kinders van die Allerhoogste God te mag wees. En daarom uit ons hart, hoor dit vanmôre, aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Dankie, Abba Vader. Amen. Mooi optyd. Kom ons staan saam. Ons bid die seën uit. Heer, asseblief, daar's nie vandag koffie en broodjies nie, ons is baie jammer, maar dis hoe ons moes voorberei vir die begrafnis wat hier is. So in jou huis toe ry, dink sommer ook aan die mense wat vandag hier is en die seer wat hulle ook dra vandag. Basila familie, dit is vir my lekker om deel te wees van julle. Elke dag nog as ek wakker word, is ek opgewonde om deel te wees van hierdie geloofsfamilie. En ek is trots op julle. Dit was 'n lekker naweek so saam met julle. En ons sluit hom nou so af. Basila familie, mag die Here jou seën, mag hy jou beskerm, mag hy tot jou redding verskyn en jou genadig wees, en mag hy jou gebede verhoor en aan jou sy volmaakte vrede gee. So mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by jou wees. Amen.